Môre maatjies. So vandag doen ons die storie oor hoe die son en die maan in die lug gebly het. So baie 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 jare gelede, toe die aarde net gemaak was, het son en maan in 'n pragtige huisie gebly wat twee verdieping was met die mooiste balkon, en daar was apies. Hulle het langs 'n oerwoud gebly en aan die ander kant was die water, die see. Hulle beste maatjie het daar gebly. So hulle het baie baie lekker gebly. En son en maan het altyd in die boonste verdieping gebly. En elke aand, wanneer son en maan lekker rustig was, het hulle op die balkon gaan sit en na die apies geluister, want daar was baie apies in die oerwoud gewees. Maar daar was regtig 'n groot probleem gewees, want hulle beste maatjie, wat die water was, kon nog nooit vir hulle kom kuier nie. En elke liewe daggie het son gesmeek en gesê, asseblief water, kom kuier vir ons. Jy is ons beste maatjie. En maan vra ook baie baie mooi, asseblief water, kom kuier vir ons. Jy is ons beste maatjie, ons het 'n huisie, daar's spasie. Maar elke liewe daggie het water gesê, nee maatjies, ek kan nie kom kuier nie. Want ek het seediertjies wat binne my bly en plantjies en hulle kan nie sonder my nie. En julle huisie is nie groot genoeg vir ons almal nie. En natuurlik is son en maan se hartjie regtig baie seer, want hulle wil net hê hulle beste maatjie moet mos nou vir hulle kom kuier. Hulle wil ook 'n sleepover hê. Nou, maan gaan sit toe eendag op die balkon. En hy gaan dink, en hy dink terwyl hy na die apies luister. En hy dink baie, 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 baie hard. En hy dink toe, en hy sê vir son, oh, ek het 'n plan. Kom, ons maak ons huisie groter. Dan is daar mos nou spasie vir water om te kom kuier. En so besluit son en maan om hulle huisie groter te maak. En son en maan bou, en hulle bou, en hulle bou, en hulle huisie is toe groter. En son en maan is toe baie baie opgewonde, want nou gaan hulle hulle beste maatjie nooi om mos nou toe kom kuier. En hulle is nou verskriklik opgewonde en hulle roep vir water en hulle sê vir water, oh, water, ons huisie is nou klaar gebou, jy kan nou kom kuier. En water is toe binne 'n minuut. En hy gaan en hy klop aan die deur. En maan maak die deur oop en die volgende oomblik, water kom in. Maar water maak die huis vol en vol en vol en vol en vol, en so dat water tot by son en maan se gesiggies is. En son en maan gaan verdrink. So spring son na die boonste verdieping toe. En maan spring na die boonste verdieping toe. En son en maan dink, nou gaan nie nog meer water kom nie. Maar nee, toe kom water en daar's meer water en hy kom op en hy is bo tot by son en maan. En hy is vol en hy maak die huisie vol en vol en vol en vol. So dat son en maan amper weer verdrink. En son en maan besluit, ons kan nie hier bly nie. En son spring hoog in die lug en maan spring toe hoog in die lug. So besluit hulle toe, okay, water kan nou in ons huisie bly. Dan bly ons hier bo, dan gaan ons nie meer verdrink nie. So van daar af bly son en maan in die lug en water bly in die huisie. En so kan hulle nog steeds elke dag na die apies in die oerwoud luister en elke dag met hulle beste maatjie praat. En so maatjies is die son en die maan nou in die lug. En water is op die grond.